Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan en kyk na 'n mamma wat 'n babatjie vashou. Ag, seker net hier kort van 'n jaar. En dan wil die babatjie in die arms, dan wil die babatjie op die grond en dan is dit weer andersins om. En uiteindelik hoor ek hierdie mamma uiter iets en die mamma sê: "Kyk, nou is ek moeg." Want sy staan meer met hierdie babatjie op die heup as wat die baba op die grond is. Nou is ek moeg. Ek kan nie elke dag net so staan en hierdie kind net dra waar ek wil gaan nie. Daar's sekere goeders wat ek ook moet afhandel en hy is besig om my gedaan te maak. My liewe vriend, Jesus gee jou krag. Jesus is die een wat daar is om jou te dra. As jy voel jy kan nie meer nie en jy is moeg en jy is afgeplat, gee hy jou krag. Hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. Vaar op met vleuels soos die van die arende. Hulle hardloop, hulle word nie moeg nie. Wandel word nie mat nie. My vriend, as jy moeg is, krag by Jesus. Jesus is ons kragbron. Hy is die een wat jou sal dra deur alle omstandighede, alle situasies. Hy sal altyd daar wees vir jou. Jesus gee krag. Herlewingsgroete.